Oh, dan maar. Ja, wat Dylan en Emily is nie hier nie, so ek gaan maar Afrikaans praat. Ja, kom ek sê dit so, toe laaste bal van ons eerste wedstryd van die seisoen, sit staan ek wat aan die kant en ons kort 6 om te wen. En dink ek, okay, seker maar net nog 'n seisoen, maar we're getting close, but ja, ons gaan net nie oor die hurdle kom nie. En toe daarom was Nick Reeves op strike en toe word daar 6 geslaan en toe dink ek die idee dat hierdie dalk iets anders kan wees. Hierdie kan 'n special season wees vir ons en ek was nie verkeerd nie. Ja, 'n paar maande, wat ook al, 2 maande later het ons hierdie ouetjie gewen. Baie spesiale dag op Wellington gewees. As julle wonder, is seker Werner of Christian. Maar ja, en so het ons seisoen net momentum opgetel tot op 'n punt en toe eendag toe besluit ons gaan vergeet om te kolf en verloor teen Stellenbosch en die volgende naweek verloor teen Paarl en ja, toe weet ons daarom ons het daar nog steeds mekaar en ons aangebattle. Ons elke naweek vir mekaar gesê, kom ons kry elke naweek 5 punte en ons hoop iets gaan aan ons kant toe. Iemand wen vir Paarl en jy weet nooit, en die volgende naweek het ons Maties gespeel. Ons het Maties gewen en almal het geglo. Ek dink na twee moeilike naweke in 'n ry is dit maklik vir 'n span om net te gaan lê en dink, weet jy, ons kan derde, vierde eindig, is nog steeds 'n goeie seisoen. Maar nie die klomp manne nie. So ja. En ons het dit gedoen. Ons het bonuspunt wen gekry elke naweek sedert dit. En een naweek voor die laaste ronde toe wen Vredenburg vir Paarl met 1 loopie. En toe is ons 3 punte voor met 1 wedstryd om te gaan. En alhoewel Robertson baie graag nie wou speel nie, wat vir ons die game sou gee, het ons gespeel. En ek wil vir julle sê, dit is baie cooler om dit vir 6 te slaan om die liga te wen as om nie te speel nie. Ja. Tussen dit alles het ons in die Super League ook gespeel en ek gaan vir julle sê, dit was van die funste 2 weke wat ek al ooit met 'n klomp manne langs my gehad het. Ons is ongelukkig gewees om nie die finaal te wen nie, maar ek moet net om 'n kleedkamer te deel, soos 'n Boland Park se kleedkamer, International Ground se kleedkamer te deel met van jou beste vriende is ongelooflik. Ek weet nou Stian en Pieter het dit al baie gedoen. Maar vir ons klubmanne wat baie van ons het nooit gedink jy kom naby om so te speel nie, om so veld te speel nie. En dit was ongelooflik. En dan om dit te deel met manne soos Pieter en Aya en Gavin Kaplan en so was great. Nou is al gesê hoe baie, baie Pieter vir ons beteken het. En dis waar Pieter ons kry genoeg vir jou. Dankie en Sean is nou nie hier nie, maar die wedstryde wat julle ook gespeel het, was ongelooflik. Net om julle daar te hê, ons bring net 'n hele ander gevoel in die span. So dankie vir julle ook. Ja, dan vir al die manne wat saam met my veld gedeel het hierdie jaar. Ek sou dit saam niemand anders wou gedoen het nie. Van Werner saam wat ek love om mee te golf, tot Spanner wat ek love om die bal te gooi en te sê, vat net vir my paaltjie asseblief, soos fucking bal net die pen om of iets. Dis baie keer al wat ek vir hom sê, soos gaan bal net vir my pen om. So ook julle twee baie geluk met julle insluitings in die Colts span hierdie jaar. Ek dink dit was about time gewees. En dan reg deur tot manne wat iemand soos Josh Pretorius wat eers die derde keer wat hy vir ons gespeel het deelgeneem het, wil ek amper sê. Twee wedstryde nie gekolf of gebou nie en toe eers in die derde keer iets gedoen het. En dankie vir daai manne, dankie vir julle gesindheid en julle ingesteldheid om op te daag en die job te doen wanneer dit verwag word. Ek dink reg deur die seisoen is ek bevoorreg om as 'n kaptein nie een klagte te gehad het oor 'n spankeuse of so nie. En daar was moeilik is, ons is so baie in drop vir die eerste keer sedert Van der Stel die vorige keer die liga gewen het. En ek sien die mees ervare man in die span te drop is nie maklik nie, maar ek het nie een keer gekla nie en het die volgende wedstryd teruggekom en 90 geslaan, so speaks to the character. So ja, ek is trots om hier voor julle te staan, nie net julle en my manne wat saam gespeel het, maar elke liewe lid wat hier is. En dan, ja, laaste, nie die minste nie, Kajnoor. En dit is 'n voorreg om afgerig te word en iemand wat al die nasionale vrouespan afgerig het. Alles is moeilik baie en al pla vir coach partykeer 9:05 in die aand en ek weet ek kry ons môre 'n reply. Wil ek net dankie sê. Ek dink die coach besef die groot rol wat coach in ons lewens speel, nie net as cricketers nie, maar as jong mans. Ek dink coach is werklik 'n rolmodel vir ons almal en in die optrede wanneer coach Nicole vir coach hand het nie en Ja, maar ek sê So ja, net dankie. Ek is bly as kan dit doen vir coach. Ek kan sien hoe baie vir coach beteken. So ja, net dankie vir dit. Dan laastens, ek het net 'n paar manne hier wat dasse verdien. So ek wil net vra, Rahan, kan jy my kom help, asseblief? En dan gaan ek vra dat coach Noor op die langs kom staan om net vir die manne 'n handdruk te gee, asseblief. Daar staan regop. Coach, is hy 'n Adidas soe? Eerstens so nommer 122. Ons klein Dutch mannetjie, Jacobus Nel. Kom gou voor ons toe. Ja, jou pa het gesê as hulle gou vir jou stryk dan. Volgende in sy afwesigheid het ons vir Connor Bert. En dan so hy is 123, dan 124. Ekskuus, Connor is 124. 125 het ons vir Daniel Lombard. Yeah! Dan laaste. Ekskuus nog, Ben. Is jy klaar? Dan laaste, definitief nie die minste nie. 123 het ons vir Pieter Malan. Dan, so ek staan net hier met 'n Kus? Ja, nee, die tafel is. Dan laastens, ek staan net hier met nog 'n laaste baggie wat ek graag wil uitdeel. Ek wil dit net aan Kobus en Fairtree gee en vir Kobus oorhandig. As tesourier het hulle my lewe hierdie jaar baie makliker gemaak. En die volgehoue ondersteuning word opreg gewaardeer. So dis net 'n klein token of appreciation.